Tammy, jy en White is dagbreek en julle is broer en sister. Julle eerste enkelsnit was die lewe is te kort en nou kom julle met Droomland. Waaroor gaan hierdie lied en wat het dit gemotiveer? Droomland gaan oor ons wat ons droom uitleef op hierdie stadium. Ons is so blessed dat ons die geleentheid het om te kan skryf, om feeste te kan bywoon, om ons liedjie op die radio te kan hê. Droomland gaan vir ons oor die droom wat ons besig is om uit te leef. Maar Droomland kan vir enigiemand enigiets beteken. Dit is elke persoon 'n motivering om grote droom, of jy in die aand net 'n droom het en of jy eintlik 'n droom het wat jy wil uitleef, dit kan vir enigiemand enigiets beteken. Ons video gaan oor ons droom, soos ek nou net gesê het, so asseblief mense moet dit gaan kyk op YouTube. Dis 'n lieflike mooi video geskiet by die klein kabotiek hotel in Pretoria. Dit is waaroor Droomland vir ons gaan. Tammy, ek wil nou weet, hoe is dit om saam met jou broer te werk? In die verlede, daar's 'n redelike groot ouderdomsverskil tussen my en hom. Ek is 7 jaar ouer as hy. So in die verlede, toe ons nou kinders was, kyk, toe het ons nou glad nie oor die weg gekom nie. Hy was 'n pyn geweest en hy het daarvan gehou my te verpes. So hy's hoeveel keer uit my kamer uit gesmy. Soos het ons toe nou ouer geraak het ons is baie lief vir mekaar en ek dink ons respekteer mekaar en ons neem mekaar se opinies in ag. Ons is goeie vriende, so ons kom baie goed hierdie weg, ons skryf lekker saam. Daar's natuurlike onder onsies, woorde wat ons dalk nie oor eensstem nie, wat ons sou verander wanneer dit kom by lirieke. Maar ja, ons sorteer dit vinnig uit of ons is vinnig kwaad vir mekaar en dan kom ons weer vinnig oor dit. So ek geniet dit verskriklik om saam met hom te werk. Wanneer het julle twee begin sing? Ons sing al ons lewe lank. Ek het maar in die laerskool begin sing. Ek het 'n lieflike laerskool gehad in Elsburg in Johannesburg waar ek in die koor gesing het. Wade het begin met gitaarspel en ons het maar uit die kerk uit groot geword. Ons het saam begin sing eintlik in die kerk. My pa was die groepleier gewees van die kerk se band en ons het nou asof gesin het ons in die kerk begin optree en die gospel gelei in die kerk en daarna het ons begin om meer sekulêr goed begin skryf en wat ek en hy toe na die tyd begin saam sing het. Tammy, ek wil nou iets van julle albei weet wat niemand dalk weet nie. Het julle dalk slegte gewoontes of eienaardighede? Ek weet nou nie of dit 'n slegte gewoonte is nie. Tussen my en Wade, ek dink ons is verskriklike sarkastiese mense. Wat ander mense dalk bietjie gaan oor frons. Ek dink ons het juis gister gepraat met ons bemarkingsagentskap oor wat se content om daar buite te sit en soms voel ek wil 'n kamera in 'n jy weet wanneer ons nou saam skrywelike kamera iewers neersit en net ons opneem met ons gebieker en ons is so sarkasties met mekaar en is eintlik so snaaks vir ons, maar ek wonder soms of ander mense dit snaaks gaan vind. So ek dink ons sin vir humor onder mekaar is maar baie sarkasties en ek geniet dit verskriklik. Slegte gewoontes, ek persoonlik is nogal geneig om vinnig kwaad te raak. Ek kan vinnig vies raak vir dinge, maar kom ek vinnig oor dit. White se slegte gewoonte, hy gaan my nou skiet. Ek sou sê sy slegte gewoonte, hy's verskriklik puntenerig oor dinge. Wat ek nou sou sê, ek sou los, sal hy nou baie puntenerig oor wees. So ja, dis nou maar al wat ek nou aan kan dink wat slegte gewoontes betref. Tammy, het Dagbreek 'n Facebookblad of 'n webtuiste waar kan ons gaan kyk waar julle optredes is en waarmee julle doenig is? Dagbreek het 'n Facebookblad, ons is op Instagram. Ons het nie op hierdie stadium 'n webtuiste nie, maar asseblief gaan like en gaan follow ons op Facebook of op Instagram waar ons meeste van ons goed gaan post. Ons is op Twitter ook, ons gebruik nie Twitter verskriklik baie nie, maar julle kan ons gerus daar volg. Ons is besig met TikTok en natuurlik soos ek nou gesê het, YouTube. Asseblief gaan kyk ons video's, gaan los 'n komment, gaan vra 'n vraag op YouTube, ons sal julle gerus antwoord. En julle musiek? Musiek is beskikbaar soos ook op YouTube natuurlik en dan ook op streaming platforms soos Apple Music en Spotify. Op al daai platforms is ons musiek beskikbaar.